Welkom bij Vida Nova Online. Dit is hier waar ons als gemeente bij elkaar komt. Als gemeentelid het jij een vriendelijke verantwoordelijkheid om uit te reiken naar anderen. Zoek ook hier die boodschap te delen met vrienden en familie. Daar is twee weergaves waarna je kan kijken: bo 12 en onder 12. Waarop het basis neerkomt, is dat één specifiek gemaakt is voor gezinnen met kinders in die laerskool. Kinders kan dan saam deelnemen en ouders kan verder kijken. Na die story kan gezinnen saam gesels en meer praat oor wat hulle gehoor het en wat hulle geleer het. Oulike vrae is uitgewerk en ouers kan hierdie vrae gebruik om kinders bietjie meer uit te daag. En indien jy sou belangstel in hierdie vrae, kan jy ons gerus laat weet en ons stuur dit vir jou aan. Vandaagse boodskap mag je dalk met een paar vrae los. Iets wat je dalk nie verstaan nie, of iets wat je meer oor wil uitvind. WhatsApp en Telegram stel jou in staat om dieper en wyer in gesprek te deel. Indien jy wil deel wees van hierdie, laat weet ons gerus. In die week sal jy ook een update ontvang oor hoe jy jou betrokkenheid in Vida Nova kan uitleef. Iets wat moeiliker en nodiger is as ooit van tevore. Alle boodskappe, dagstukkies en podcast is steeds beskikbaar op vidanova.org.za. En dan, Gerard het in die week vir ons een boodskap uitgestuur waar hy vertel wat Vida Nova se 2021 woord is, gesprekke. En kom ons wees eerlik, ons allemaal hou van gesels. So, raak deel van die buzz. In ons gemeente het ons een gewoonte om een kers aan te steek. Jy kan nou regmaak daarvoor. Maar eers gaan ons lekker dans en sing. Trusting in the Lord, trusting in the Lord. Trust in the Lord. Proverbs 3, 5 and 6. Ek is Talita, en hierso by Vida Nova het ons die gewoonte om saam 'n kers aan te steek, en ons doen dit as 'n simbool van God se lig en sy teenwoordigheid. So terwyl ek hierso die kers aansteek, nooi ek jou om dieselfde te doen, net daar waar jy is. Kom ek bid vir ons. Papa God, baie dankie dat ons die voorreg het om steeds so by mekaar te kan kom. Dat ons steeds kan leer oor U en kan bewus word van U teenwoordigheid en ons doel in U koninkryk. Papa God, gee dat ons waar ons hierdie reeks aanpak waar ons anders na dinge kyk en anders na U werk kyk en anders kyk na hoe U dinge benader het en hoe U verhoudings en mense benader het, dat ons ook sal leer hoe ons moet lewe en hoe ons 'n verskil kan maak in die wêreld.
Hou asseblief elkeen van ons veilig in 'n onsekere tyd en ja, gee dat ons ook sal bewus wees van mekaar en van mekaar se seer en van mekaar se geluk en dat ons absoluut sal leef vir U. Amen. Ek gaan nou ook sommer vir ons die storie vertel. So die storie waarna ons vandag luister, staan in Lukas 4 vers 1 tot 15 en ons noem die storie Jesus se werk begin. So nadat Jesus deur Johannes in die Jordaanrivier gedoop is, het hy daar weggegaan en hy was vol van die Heilige Gees. Die Gees van God het Jesus gelei om heel eerste in die woestyn in te gaan. En Jesus was vir 40 dae lank in die woestyn en daar het die duivel gekom om hom te versoek. Terwyl Jesus in die woestyn was, het hy absoluut niks geëet nie en hy het baie honger geword. So, toe kom die duivel na Jesus toe en hy sê vir hom, as jy die seun van God is, kan jy mos baie maklik vir hierdie klip wat hier lê, sê om brood te word. Maar Jesus antwoord hom, in die Bybel staan daar geskryf, 'n mens sal nie van brood alleen leef nie. Toe vat die duivel vir Jesus na die boepunt van 'n hoë berg en in 'n oomblik het hy vir hom al die koninkryke van die wêreld gewys. Hy het vir hom gewys hoe wonderlik dit sal wees as hy oor alles en almal regeer. Die duivel sê toe vir Jesus, ek kan dit vir jou moontlik maak om oor alles te regeer. Ek het die mag oor alles en ek kan dit gee vir wie ek wil. Al wat jy moet doen, is jy moet voor my buig en jy moet my aanbid. Maar Jesus antwoord die duivel, daar staan in die Bybel geskryf, jy mag die Here jou God alleen aanbid en hom alleen dien. Toe besluit die duivel om nog 'n laaste ding te doen en hy vat Jesus na Jerusalem toe. En hulle het op die boepunt van die tempel daar gaan staan. En terwyl hulle besig was om af te kyk, sê die duivel vir Jesus, spring hier af, want daar staan was in die Bybel geskryf, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. As jy die seun van God is, sal jy dit mos maklik so kan doen. Maar Jesus antwoord hom, daar staan ook geskrywe, jy mag nie die Here jou God toets nie. Toe het die duivel opgegee en vir Jesus vir so 'n klein rukkie alleen gelos. En Jesus is toe terug na Galilea toe. En hy was vol van die krag van die Heilige Gees. Oral waar hy gekom het, het Jesus vir mense geleer. En die mense het vir mekaar vertel van Jesus en stories oor wat hy gedoen het en wat hy gesê het. En hulle het gedink dat hy wonderlik is. En dit is ons storie vir vandag. Nou gaan ons ook saam 'n liedjie luister en ek wil julle uitnooi om in die lig van hierdie storie wat ons nou net gehoor het, na hierdie liedjie te luister. Om bietjie op 'n nuwe manier na dinge te kyk, want ons manier van luister, hoe ons luister en hoe ons dink en waarneem, is ook 'n manier van aanbidding. So kom ons luister saam en as jy lus is om saam te sing, is jy ook welkom. Became sin, who knew no sin, that we might become His righteousness. He humbled Himself and carried the cross. Love so amazing, love so amazing. Jesus Messiah, the name above all names, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sin. From heaven, Jesus Messiah, Lord of all.
His body the bread, His blood the wine, broken and poured out, all for love. The whole earth trembled and the veil was torn. Love so Goeiedag vrienden, dit is vir my voorreg om hierdie oomblikke ook met jou te deel en ek wonder of jy al agtergekom het dat ek en jy as mense die potensiaal om klein dinge groter te maak, groot dinge kleiner te maak. Ek kan hier in Mossebaai met my duim die hele Outeniqua bergreeks uitwis. Al wat ek doen is ek hou my een oog toe en ek maak met my duim so. En ek fokus op my duim en daar is die hele Outeniqua bergreeks weg. Klein dingetjie, groot, groot ding, kleiner. En hier aan die begin van die jaar, baie van ons het begin werk, partij het school begin, of gaan nou begin, en dis natuurlijk jou werk, partij moet nou weer werk soek, en ons harte en gebede gaan uit naar die mense. Hier aan die begin van die jaar, is dit iets wat ek jou wil uitnooi om vir die Here te vragen. Dat hy ons sal vul met die Heilige Gees en wysheid om klein dinge van sy perspektief gesien, dinge wat klein is, klein te hou, en groot dinge in ons leven, groot te hou. Ek denk nou aan Jesus' woorde wat sê, as jy geloof het soos 'n mosterdsaadjie, is het genoeg. Dis klein bietjie geloof, is genoeg, want het gaan nie oor geloofie, dit gaan oor die een in wie jy glo, God. Om God groot te hou, hoe hou 'n mens iets groot, jy fokus daarop. En vriende, dis hoekom ons fokus op die verhale van Jesus, want een van die maniere wat ons Jesus in fokus hou, is deur die skrif. Om hierdie verhale te bestudeer en uit te vind en Jesus beter te leer ken. Dis hoe ons op hom gefokus bly en dit waarop jy fokus, word groter. Hoe sê ons baie keer, maak die Here saam met my groot. Ons kan nie die Here groter maak as wat hy is nie, maar ons visie van hom kan groei. Of, jy het al gesien, kan kleiner wees as ons op ander dinge fokus. En as ons dan nou kyk na vandagse verhaal, Die verhaal waar Jesus begin met sy werk op 'n baie vreemde manier, alleen in die woestyn.
As ons kyk na hierdie verhaal, wil ek het juist gebruik om die punt te illustreer. Ons kan partykeer die Bybel op 'n manier gebruik as 'n boek vol beginsels. Dit wil vir my en jou sê, wat moet ons doen en hoe moet ons lewe? Wat moet ek dan nou doen? Dit is 'n goeie vraag en die Bybel is vol beginsels wat jy kan toepas in jou lewe. Maar in die eerste plek is die Bybel vir ons gegee om Jesus te leer ken. So as ek hierdie verhaal lees, dan is daar baie wat ek kan leer. Hoe Jesus die skrif gebruik het om versoekings te weerstaan, was baie wat ek kan leer uit hierdie verhaal in Jesus se lewe. Maar baie keer, en dis die meeste preke wat ek al oor hierdie skrifgedeelte gehoor het, gaan dit net oor wat ek nou moet doen. Hoe sal dit lyk as jy hierdie verhaal uit 'n ander hoek uit bekyk? Wat sê hierdie verhaal oor wie Jesus is en wat hy kom doen? En ek wil jou uitnooi, want dit is hoe Lukas hierdie story vertel. Hoe sal hierdie story vir jou klink, as die story gegee is om Jesus groot te maak, om God groter te maak in jou lewe, jou fokus, jou perspektief. Een van die eerste dinge wat ek dink ons moet sê, is net, hierdie verhaal is 'n baie belangrike verhaal. Onthou jy, Lukas het ooggetuies verhale by mekaar gemaak, en toe nou die verhaal geskryf, maar hier is nie ooggetuies nie, wat vir ons sê, Jesus moes hierdie verhaal so belangrik geag het, hierdie episode in sy lewe, dat hy dit oorvertel het vir sy disippels, en dat hulle dit vir mekaar oorvertel het, so dat Lukas dit op die ouene kon neerskryf. Hierdie is 'n baie belangrike verhaal. Hier begin Jesus nou met sy werk, sy loopbaan. So in die begin van die jaar is dit miskien juist 'n goeie verhaal om na te kyk. En wat sê dit oor Jesus? Die sinsnede wat oor en oor herhaal word is, as jy die seun van God is, seun van God. Seun van God is hoe Lukas geskryf het, reg in die begin toe Jesus se geboorte aangekondig word, hy sal die seun van die Allerhoogste genoem word. In die doop van Jesus is dit die stem uit die hemel wat sê, is my geliefde seun. En dan skryf Lukas die geslagsregister van Jesus en eindig by seun van God. So die verhaal gaan oor Jesus as seun van God, maar wat beteken dit? Kom ons dink hier oor. Kom ons dink en fokus op Jesus as die seun van God. Die eerste ding wat ek jou sal wil uitnooi, en ek het dit al 'n paar keer gesê, is om nie die Superman prentjie van Jesus te hê nie. Jy weet mos Superman, hy lyk soos 'n mens, maar as hy sy klere uittrek, dan is hy nie 'n mens nie. Jesus is nie 'n Superman nie. Jesus is 'n mens. En ons sien dit in hierdie verhaal. Hy word versoek. Party mense dink dis hoe dit werk. Jesus lyk soos 'n mens, en toe die duivel hom versoek, toe kom sy godheid hier binne hom uit, en hy sê, sorry vir jou. Maar daai storie kan nie so werk nie, want God kan nie versoek word. En 'n versoeking is net 'n versoeking, as jy dit kan doen. Met sekere mense help het nie, jy gee vir hulle hierdie versoeking nie, want hulle gaan dit nooit doen nie. 'N versoeking is net 'n versoeking, as jy dit kan doen, as jy dit wil doen. Jesus word versoek, Hebreërs skryf, hy is in alle opsigte versoek, net soos ons. Met ander woorde, Jesus is nie Superman nie, hy is 'n mens en hy word versoek. Wat sê dit vir ons oor hierdie hele vraag? Wat beteken seun van God? Is nie 'n Superman Jesus nie? Verseker is een van die betekenisse daarvan wat ons by die doop sien, my geliefde seun, hierdie spesiale verhouding tussen Jesus en God as Vader, waarvan Jesus ons nou deel gemaak het. As ons in Jesus glo en die doop sê dit, is dit wat God vir ons ook sê, my geliefde kinders, dis mos hoe Jesus ons leer bid het, onse Vader. Maar is meer. As jy die story volg, dan gaan baie van die story oor gesag. As die brood in die klip in die woestyn, daai versoeking kom en Jesus haal allerhande skrifgedeeltes uit die woestynstorie van Israel aan, dan dink jy aan Moses en die manna en God wat Moses as leier gebruik het vir hierdie volk. Toe die duivel vir Jesus met die tweede versoeking versoek, is dit al die koninkryke van die wêreld wat hy vir hom wys en hy sê, al hierdie koninkryke lê in my mag, en Jesus strei nie, want op daai stadium het dit in die mag van die duivel gelê. En hy sê, ek sal dit vir jou gee. Seun van God het ook te doen met gesag, met 'n werk wat Jesus moes kom doen, om op 'n manier gesag by die bose terug te vat, om 'n oorwinning te behaal. Wat sê hierdie werk vir ons? Ag, hierdie verhaal vir ons van Jesus se werk, van dit wat hy kom doen, dit wat hy begin het.
Een van die interessante goed is, as Lukas skryf van Jesus' geslagsregister, vat hy dit al die pad tot by Adam. Adam, daar wat dinge verkeerd gegaan het, met een versoeking. Daar was het net een versoeking en een sonde, maar die story het ontwikkel, en toe Jesus kom, toe God mens word, toe le die empires, die mensdom, in die mag van die bose. En vrienden, ik wil jou uitnooi om hieroor te denken als jij oor Jesus denk. Oor die seisoentijd het ons gekyk na die geboorteverhale van Jesus, en ek het jou uitgenooi om te denken aan Godse risiko. God wat die risiko neem om homself te kom wys, al weet hy, mense soek nie een God soos hy nie. En hulle het nie, hulle het hom doodgemaak. Maar hy kon nie aan een God wys nie, want dis wie hy is, Jesus. Jesus het kom wys wie God is, Godse risiko, dat hy verwerp kan word, maar hy kom gee homself in liefde. Ek wil jou uitnooi om te dink oor Godse vernedering. God wat nooit iemand versoek het nie, en wat self nooit versoek kan word deur die duivel nie. Die duivel was nog nooit competitie vir God nie. God verneder homself. Dis een ding as iemand jou verneder. Dis een heel ander ding as jy jouself verneder. God verneder homself en kom word een mens in so mate dat hy selfs versoek kan word. Hoekom doen hy dit? Da's net een rede en dit is uit liefde vir sy skepping, uit liefde vir jou en my, uit liefde vir 'n mensdom wat misvorm word deur die mag van die bose. En daar waar dinge fout gegaan het by 'n versoeking, daar begin Jesus om dinge reg te maak. Hy weerstaan die versoeking. En in die woestijn, daar alleen, waar Jesus met sy werk begin op 'n vreemde manier, ons sal sê, dis 'n klein begin, daar begin Jesus se oorwinning, wat sy klimaks bereik met die kruis. Wat het Jesus kom doen? Hy het mag en gesag van die bose kom terugvat, sodat die mensdom en die skepping vry kan word, om te wees wat God ons bedoel het om te wees. Ons het die laaste paar weke gesels oor hierdie gemeenskap, geloofsgemeenskap, wat Jesus kom saamsit. Hy kon nie net vir mense sê, volg my nie, probeer doen wat ek doen nie. Hy kon nie, want ons kon nie. Ons lewens is misvorm deur die mag van die bose, deur vooropgestelde idees oor God, oor onsself, oor die lewe, oor 'n klomp goed. Maar Jesus het daai mag kom oorwin, sodat ons kan vrykom en kan word wat God ons bedoel het om te wees, dat hierdie community, hierdie nuwe volk van die Here kan wees wat God ons bedoel het om te wees. Dit is die story van Jesus. En vriende, as ek daaraan dink, dan voel het vir my, die eerste respons is nie om te sê, hoe wees daar in ek versoekings nie. Die eerste respons is om aan aanbidding en dankbaarheid te kniel voor hierdie koning. Jesus Messiah. Hierdie koning. God wat mens word, homself verneder, net vir een rede. Die duivel was nooit competitie vir hom nie, omdat hy my en jou lief het, omdat hy 'n plan met ons lewens het. As hy nie 'n plan met ons lewens gehad het nie, sou daar ook die versoekings in ons lewens gewees het nie. God het 'n plan, maar vir ons om daai plan uit te leef, moes hy ons vry maak van die mag van die bose. Dis wat Jesus kom doen het. Dit het begin in die woestijn. Dit het sy hoogtepunt bereik aan die kruis. Dis waarvan hy ons nou deel maak, want die bose is nog hier, versoekings is nog hier, maar hy het 'n oorwinning behaal waarvan ons nou deel word, en daarom kan ons nou by hom leer hoe weerstaan ons versoekings. Maar in die eerste plek is ons in dankbare aanbidding voor hom, vir hierdie koning wat homself verneder, sodat ek en jy kan word wie ons bedoel was om te wees. Ek nooi jou uit om na hierdie liedjie te luister, net weer die musiek, en te oordink oor wat God in Jesus vir jou kom doen het, uit liefde, homself kom verneder en gee, sodat ons kan word wat hy ons bedoel het om te wees. En dan gesels ons prakties oor wat leer ons by Jesus, hoe weerstaan ons versoekings.
Wat een wonderlijke liedjie, Jesus Messiah. En ons gaan so'n bietjie verder gesels oor hierdie skrifgedeelte, versoekings, Jesus, dit wat hy kom doen het. En ons spot altijd ons muziekapostel, Alfredo. Dank je dat ons een beetje verder kan gesels. Dank je, dominee. Ja, en dat is hoe hy spot. Maar apostel is hoor as 'n dominee, so in elk geval. Ons praat oor wat Jesus kom doen het, en ons sing oor Jesus' gesag, hy is die koning, hy is die Messias, en dan kyk ons na hierdie skrifgedeelte oor versoekings, en ek wonder hoe dit vir jou by mekaar kom, Jesus as gesag, en toch versoekings, en hoe bring dit ons by aanbidding? Gerard, is goed dat jy nou sê, Jesus as gesag. Met dit spreid daar vir my uit die dankbaarheid, ja. Dat gesag of God, ja. Het homself verneder. Oh, ja. En omdat hy hom verneder het, deur versoeking te gaan, weet ek, ek kan ook, nie om hom te duplicaat te wees, of wat he, ja. Maar ek kan deur versoeking gaan, want, as ek deur versoeking gaan, is daar assistance vir my, en daarvoor is ek dankbaar. Dit is 'n wonderlike ding wat jy nou sê. Ek hoor twee goed, ek hoor die dankbaarheid teenoor dit wat God kom doen het, en ek dink baie keer is dit waar mense sukkel om, as Jesus nou versoek word, hoe sien ons dat Jesus vir ons wys wie God is? Maar jy sien het juist in die vernedering, want hy verneder hom uit liefde vir ons uit. Ja. Dis hoekom hy deur die versoeking gaan. En dis seker nie, dis hier swakheid, he, want mense dink vernedering is 'n swakheid. Ja. Maar as hy een swakheid is omdat hy ons so lief het. En sy swakpunt is juist, hy het ons so lief. Ja, ja, dit is hy een swakheid, dit is ja. Liefde. En dan, omdat hy dit gedoen het, hoor ek, jy sê, kan hy ons help. Want hy het een pad deur die donkerte van versoekings en sonde en boosheid, het hy een pad opgebreek in die lig in. As jy dan nou dink oor hierdie verhaal, dan is dit ook een verhaal wat ons by Jesus kan leer. Hoe maak ons in tye van versoekings? En dan wonder ek, wat staan vir jou uit? In dit hoe Jesus versoekings hanteer. Die leerproces of die leer ding wat ek daar uit ja. Element, dat ja, is die woord. Ja. Leer element wat ek daar uit leer is elke keer het Jesus verwys na die woord. As die duivel gekom het en vir hom al die goedes gesê het, ja. Het hy teruggegaan na die woord toe, so asof die woord een krachtige hulpmiddel is. Ja. En in vandagse tyd in bybelpatrone of bybelstudie is een hulpmiddel om jou te help teen versoeking. Ja. Dis nie net geskrewe woorde nie, ja. Maar dis een woord wat kan waar word, ja. En woord wat jou kan versterk, ja. Teen versoekings. En dit is asof Jesus sy identiteit ook daar gevind het, nee, en wat die skrif sê, en ook een element van afhanklikheid. Ja. Jy moet die Heere jou God alleen dien, jy moet nie die Heere jou God versoek nie. So as sy focus was so absoluut op God en Godse wil, en is asof die skrif om juist gehelp het in dit in. Ja, asof Jesus om submit onder hoër gesag. En as juist in die tyd wat ons moet submit aan een hoër gesag, ons moet erken dat die Heere God ons een helper is. En ons kan help in tyd van versoeking. As jy nou sê juist in die tyd, hoe bedoel jy nou? Wel, versoekings is daar baie. Ja. In die donkerte vraag jy vir jouself, daar is gewoontes wat ons aangekoek het om so in daar kerk toe te gaan en so aan. En versoekings kom daar. Jy gaan nou nie meer so in daar kerk toe nie. Okay. Jy moet nou, as het ware, steen op online producties. So as daar een versoeking kom, juist wanneer jy deur die Bybel gaan, ja. Juist wanneer jy jou afhankelijkheid van God erken, ja.
dan is het makkelijker om die versoeking te gaan. Oké. Okay. So wat ek hoor jy sê is dat die donker tyd waarin ons nou leef, die hele COVID, dinge is moeiliker. En miskien kan die moeilik van die tyd waarin ons leef ons juist help om ons afhanklikheid van die Here meer te besef. Ek dink daar's 'n vers wat sê onderwerp julle aan die Here, weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. So daai onderwerping, ons sien dit by Jesus en dis ook iets waartoe die skrif ons roep. Wat vir my opval en ek wil nou 'n bietjie hê jy moet daarop uitbrei miskien is dit was Jesus se taak. Hy moet seun van God wees, hy moet heers, maar die duivel kom met 'n kort pad. Aanbid my en ek gee af jou al die koninkryke. Daar's iets van dit ook in ons versoekings. Ja, maar dis juist ons daai. Ons wil altyd 'n kort pad tot sukses of 'n kort pad om by die ander kant uit te kom. Ja. Wil ons volg. Ja. Jesus sê nee. Ek sal liefste die versoeking deurgaan. Ja. Om ek weet wie ek is. Ek weet waarna toe ek gaan. Ja. So ek sal liefste die versoeking vat. Ja. As wat ek die kort pad gebruik. Ja. Ons is lief om Bybel te lees. Ons is lief om te bid. Ons is lief om tyd te spandeer, want ons is so besig met ander goedes, ander distractions. En as daar net 'n versoeking kom, dan sê ons, ag Here, laat net soos Jesus gebid het, laat die bitter beker of die beker van bitterheid net verbygaan. Maar versoeking is 'n ding wat ons moet deurgaan om groter te word aan die ander kant. En dit is nou goed jy sê dit, want ek vind baie keer dink mense as hulle versoek word, daar's fout met hulle. En dit is eintlik omdat ons God 'n plan met ons het, is daar goed wat ons aandag wil aflei. As daar nie 'n plan was, hier sou daar nie versoekings gewees het nie, maar omdat God 'n roeping vir ons het, gaan daar versoekings wees. So dis amper it comes with the territory. As jy 'n roeping het, gaan daar versoekings wees. En versoeking om jou te verneder voor Here is nie 'n tipe van 'n swakheid nie. Ja. Wanneer die versoeking kom en jy jouself verneder en leun op 'n hoër gesag. Ja. Dit is 'n swak punt van jou nie. Ja. Jy erken net dat iemand hoër en groter wat jou kan help om die versoeking deur te gaan. Ek dink nou aan aan leun op die Here en jy het nou gepraat van gebed en Bybelstudie en Jesus wat sê vir sy disippels sê die gees is gewillig maar die vlees is swak, waak dan. Ja, maar dit lyk dan nou vandag dat die vlees meer gewillig is en die gees is swak. Ons moet 'n balans vind. Ek gaan weer hamer op die Bybelstudie en die tyd wat ons moet maak vir die Heilige Gees. Net sodat daai balans reg is. Ons is nog steeds vlees, maar die Gees moet amper oorheer, nie oorheers nie. Maar wanneer daai vleestelike ding deurkom en ons wil gaan buig voor 'n versoeking, moet ons aan ons gees moet dan sterker wees. Ja. En dit laat my nou dink aan Jesus se storie, vol van die Heilige Gees. Vol van die Heilige Gees het uit die versoekings weerstaan. Ons kan ook vra. Vul ons met die Gees sodat ons nommer 1 versoekings kan raak sien vir wat dit is, want die duiwel gaan nie met sy horings voor ons kom staan nie. Dit gaan maar gedagtes wees, dit gaan maar begeertes wees en dat ons dan 'n versoeking sien vir wat dit is, maar saam met dit dat ons ook dan daai afhanklikheid soos jy nou oor en oor gesê, die krag wat die Gees ons gee om die versoeking te kan weerstaan. Ek wil amper sê die Heilige Gees is nie net ons vertrooster nie, maar hy is ons ook ons helper. Ja. So ons kan op hom steun. Ja. Verder dankie, daar's soveel wat ons nog kan sê, maar miskien kan ons juist op hierdie punt dan net vir die Here dankie sê dat hy homself verneder het sodat ons saam met hom in oorwinning kan leef. Oor bose, oor versoekings, sodat ons kan uitkom by sy doel met ons lewens. So kom ons bid saam.
Baie dankie, Heere Jesus, dat U gekom het en mens geword het, U self verneder het, dat U kom wys het wie God is, deur U self te kom verneder, omdat U ons lief het, en dat U deur versoekings heen een pad oopgebreek het vir ons, dat U ons kan deel wees van U oorwinning. Ons prys U, en ons bid dat deur hierdie verhaal, deur U Gees, dat U ons sal vul met de roeping om saam met U in oorwinning te lewe. Want U is ons krag, U is ons sterkte, U is ons oorwinning, U is ons hoop, en ons vertroue is in U. Dankie dat ons op U kan staat maak, Here, en dat U ons deel maak van U werk, U oorwinning, zodat ons vry kan leef soos U ons bedoel het om te leef. In die naam van Jesus. Amen.